die crackle wat ek gister gedoen het, daar is die voorbeeldje. Jy sal sien dat hulle het verskillend uitgekom. Ek gaan nou vir jou wys die rede waarvoor. Goed, ek het alles aangesit van bo na onder, soos wat die pijltje loop. Het ek my eerste laagje aangesit, die tweede laag gaan ek nou vir jou die crackle opsit, dat jy kan sien hoe dik ek hom opsit. Ek sit om een redelike dikkerige laagje aan. En dan moet jy hom los dat hy heeltemal droog raak. Jy sal sien. Dis een redelike dikkerige laagje. Jy gaan sien soos wat hy droog raak, hy raak in sulke sarsies droog. Hy raak nie op een slag soos verf droog nie. Amorijk, zoom gou hier in. Jy sal sien hy raak so droog. Hy maak half sulke merke. Ok, so met ander woorde, stap 1 het ek die verf van bo na onder gesit. Stap 2 het ek my glaze, my antiek crackle, het ek van bo na onder gesit. Toe het ek gegaan, ek het hierdie enetjie so lang gedoen, ek het hom so 5 minute terug aangesit, ook die wit van bo na onder. Nou gaan ek vir jou wys hoe ek die wit aansit, en gaan hierdie een, gaan ek dwars aansit, want het maak een verskil in hoe hy uitkom. Nogals belangrik, een ou moenie oor en oor op dieselfde plek jou verf gaan sit nie. So ek sit hom bijvoorbeeld aan. Jy sal sien ek. Smeer hom basies net een keer oor die area. Want wanneer hy gaan krak, gaan jy in elk geval nie sien dat hy net een dunnerige laagje op is nie. As jy so een rukkie gaan wacht, dan gaan jy sien, hy gaan basies binnen die volgende minuut of twee, die oomblik wat jou verf begin droog raak, begin jy jou kraakies te sien. Terwyl ons wacht vir daai kant om droog te raak, gaan ek net gegou weer deur. Ok, nommer 1, ek het die verf aangesit van bo na onder, goed laat droog raak. Nommer 2, ek het die antiek crackle opgesit van bo na onder, daar gaan jy sien, kom bykie nader, daar gaan jy sien, hy begin so te lyk wanneer hy droog raak. Ek het met die haardroër geblaas totdat hy droog was, hy kom nog steeds precies dieselfde uit, so mens kan hom maar so bykie aanhel. Nommer 3 het ek aangesit van bo na onder, die verf een gelyke evenredige laagie oorgesit, nie oor en oor op dieselfde plek nie. Hy het basis onmiddellik begin kraak. Hier kan jy sien, daar begin hy te kraak. Maar jy gaan sien op die einde van die dag, gaan hy omtrent soos hierdie eniekie, gaan hy kraak. Jy gaan ook sien, hy maak ander type kraakies. Die enigste rede daarvoor is dat ek het my verf dwars gesit. Waar ek hierdie een alles af van bo na onder gesit het, het ek met hierdie een ook alles van bo na onder gesit, maar ek het my laaste laagie verf, het ek van kant na kant gesit. So, daar kan jy sien. Ek het net hierna toe gegaan en terug en hy kraak reeds. So, wanneer hy klaar gekraak het, dan gaan hy so lyk soos daai enetjie. So, daai enetjie is alles in die selle richting gewees. Hierdie enetjie is in die selle richting, behalwe jou finale laagie, dwars. En dit is, hoekom die twee kraakies verskillend. Lyk, jy sal sien, hy kraak redelijk goed al. Soos wat hy droër word, so kraak hy al meer, wys gegewee hierso. Jy gaan sien hoe begin hy op sulke plekke, daar begin hy oral droog te raak. Ja, ek hoop het help en het verduidelik daarom vir jou hoe dit daarby uitgekom.